Goeiemôre. Ek is Dominee Alzet Pinaar. Baie welkom hier by Garsfontein Geloofsfamilie. Dit is my gebed dat elke een van julle saam met ons in hierdie gemeente sal groei, dat jy saam met ons die Here beter sal leer ken en nuwe goed van hom sal ontdek. Welkom by Garsfontein Geloofsfamilie. Ek is Dominee Jacques Pinaar, een van die medeleraars hier. Hier is familie vir ons belangrik. Ons hoop jy vind jou plek en geniet dit in ons familie. Hallo, ek is Karel Schoeman. Ek is die GR verteenwoordiger vir die netwerk aanbidding. Daar gaan dit oor eredienshulp. Dit gaan ook oor gebed, jou persoonlike gebed in gemeente. Estetika is die mense wat ons versierings doen en die erediens mooi maak. Multimedia is al die aanbiedings wat gebruik word om die erediens verder te voer en mooi te maak en duidelike klank te gee. En dan het ons musiek, oggend- en aandbediening. As daar van die aspekte is waaroor jy dalk wil praat, skakel met my asseblief. Dankie. Hallo, ek is Annelien. Ek is die musiekleier by die oggenddienste. Ons passie is om God te verheerlik met ons musiek, met ons talente om te kan sing en te speel. Hallo, ek is Andy Swart en ek is die worship leader van die aanddiens en ons geniet dit so om net tyd saam met God te spandeer in musiek. En ons geniet dit so om net dieper en dieper in die teenwoordigheid van God te gaan en kom join ons. Hallo, ek is Anet Kemp. Ek is die junior jeugwerker by NG Garsfontein. Hier by NG Garsfontein is die kinders se groei vir ons baie belangrik en ons verwelkom elkeen van hulle om by ons te kom leer en groei. Hallo, ek is Isabella Karstens, gemeenteraadsverteenwoordiger van Netwerk Diensgetuienis. Ons het 'n paar groepe waarby jy kan inskakel. Vlytige Hande, groepie kreatiewe dames wat hulle self besig hou onder die leiding van Joy Hugo. Gasvryheid en Gawes het ten doel om die nuwe lidmate te verwelkom en in te skakel en dit is onder leiding van Elmien Schoeman. Die Garsfontein Tienerhuis is ons gemeente se vesting vir weerlose tienerdogters en David Mouton is die persoon om te kontak. Kompas Kinderbediening is 'n interkerklike evangelisasieorganisasie wat Afrikaans sprekende kinders in Danville bedien onder leiding van Louise Rousseau. Ons reënboogprojekte is uitreik na behoeftige gemeenskappe en Gerda Joubert neem daar die voorstel. Goeiedag. Die solo-ouers by Garsfontein NG kyk na die ouers wat kinders op hulle eie grootmaak sonder die hulp van 'n direkte partner of lewensmaat. Ons ondersteun mekaar op sielkundige, emosionele en soms ook praktiese gebiede en julle is baie welkom om by ons in te skakel en saam in ons pret te kom deel. Vir enige navraag, kontak vir my, Christa van Kerken. My detail is in die kerkblad. Dankie. Goeiedag, ek is Amanda Groenewald, die GR verteenwoordiger by die Netwerk Versorging. Ons gee aandag aan die fisiese, emosionele en geestelike versorging van ons lidmate. Elengos is die bediening wat fokus op lidmate wat trauma beleef het of nood het en om hulle te ondersteun. En die ondersteuning wat ons bied is fisies, emosioneel en geestelik. En Anet Kemp neem daar vir ons leiding. Die mannebediening is onder leiding van Joep Joubert en is daar vir ons manne se geestelike voeding. Vir ons senior lidmate het ons die diamante. Hulle hou saam Bybelstudie, hulle kuier, gaan op uitstappies en Susan Joubert neem daar vir ons die voortou. Die teestkink is die bediening wat die wonderlike mense het wat sorg dat ons na die eredienste en by ander funksies en natuurlik ook by begrafnisse 'n lekker koppie tee of koffie kry. En ons is so dankbaar vir Shelley Du Plessis wat altyd daar vir ons reg staan. En dan is ons gemeente ook betrokke by die CMR in Pretoria Oos en die noodsaaklike dienste wat hulle dan ook in ons gemeenskap doen.